Ons betsaan. Vader ons kom net na u toe vanaand en daar die stille wete dat u die heeltyd met ons praat. Dat u die heeltyd met ons besig is. Dat u die heeltyd vir ons u waarhede openbaar en tog Vader erfaar ons dat daar so baie is wat moet klou plek kry, wat moet vas plek kry. Anders beteken hierdie dinge niks nie. En vanaand wil ons kom voor hier en vra Vader dat hierdie die deel wat ons doen sal vasmaak saam met alles dat ons nou alles aan mekaar gaan begin vasbind. Ons hoor amper begin in die in die tyd van die wedloop wat ons hardloop, sê Vader, daar's nie meer tyd Harem bid ons dat u ons gefokus sal hou op u, die waarheid. Dat ons kan ervaar wat u wil is om dit te doen. Want van nou af, Vader, dis nie die beeld wat voorgehou word nie, dis die werklikheid, dis waar die voete op die grond kom. Dis wat gaan tel in ons lewe. Daarom bid ons dat u die beeld in ons sal vasbrand van u eie karakter. Verheerlik Uself in die naam van Jesus. Amen. Amen. Vanaand is ons met die 13de deel van oorwinning besig. En ons praat nou oor die stappe van oorwinning. Ons het gepraat oor die hindernisse, ons het gepraat oor dit wat in ons pad staan. Ons het gepraat oor die maniere om daartoe oorkom, ons het gepraat oor die enigste riglyn wat ons het naamlik sy woord. En ek dink daar kan geen twyfel bees, nee geen. Dis die enigste roete. Dis die waarheid. Dis waaroor dit gaan. Want ek het net een standaard naamlik sy woord. Maar nou wil ons gaan kyk hoe gaan ons verder deurbreek na hierdie oorwinning? Sien dit vir my of daar 'n daar's 'n leemte? Daar's 'n leemte vorentoe, daar's 'n maakie saak hoe veel kere mense hierdie waarheid hoor nie, maakie saak wat jy dan dit daar's 'n leemte as ons nie dit in werklikheid in ons gees kan lewe nie. En dit kan mens net ervaar vanuit die gees. Wanneer 'n mens so hard is dat jy die dinge van die gees plat verbygaan terwyl jy die hele tyd met 'n mooi geestelike godsdiens bly sit. En dis die groot gevaar. Werklike. As ons kyk na 1 Joh 5:4 want elkeen wat uit God gebore is, oorwin vir homself die wêreld. Jy sien die eerste praktyk, die eerste stap en die eerste ding wat ons regdeur vir mekaar sê is wedergeboorte. As jy nie by stap nommer 1 begin nie. As daai gees van jou eie ek nie gebreek word en die gees van God kan begin beheer in jou lewe nie. Elkeen wat uit God gebore is, oorwin vir homself die wêreld. Is dit 'n oorwinningslewe wat ons leef? sien ons dat ons die wêreld oorwin? Ons sien ons dat ons selfs mense naby aan ons verloor. Win from self die wêreld en dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin, naamlik ons vertroue. Wanneer ons in twyfel leef en wanneer ons nie mooi weet wat gaan gebeur nie, maar in vaste vertroue, in daardie vaste, vaste wete van God wat in beheer is oorwin ons die wêreld. Wie anders is dit wat die oorwinning oor die wêreld het? As dit nie hy is wat vertrou dat Yeshua so die seun van God is nie. Wie is Yeshua so vir jou? Want hy is hy iets anders is as die gesalfde een, die seun van God. Soos Adam sy seun was, vanuit hom Soos ek en jy seuns en dogters kinders van God is, soos hy die seun van God. En dit is waarvoor hy erken moet word. Hy sê die oorwinning behoort aan hulle, hulle wat vertrou dat Jesus so die seun van God is. Romeine 5 vers 18. Daarom dan net soos alle mense skuldig bevind is deur een soortreding So ek sal daar deur die onpartydige opregtigheid van een oorwinning tot lewe wees vir alle mense. En Korintiërs 15 vers 56. Dit voorsien ons die volgende stappe in hierdie dinge wat ons van praat oor die oorwinning. Die anker van die dood is die sonde en die krag van sonde is die geskrewe wet. Jy sien sonde kry sy krag daaruit dat Vader vir ons se wet gegee het. So die enigste manier om nie te sondig nie, is om die wet van God te erken en te lief. Want sonde kry sy krag daaruit dat die wet bepaal wat gedoen en nie gedoen mag word nie en dit bepaal sonde. Maar hy gaan aan en sê maar dank God wat ons die oorwinning gee deur ons meester Jesus die gesalfde een. Vir ons wat leef in hierdie tyd waarom die wet so min geag word as dit nie was dat jy so gekom het en die wet geleef het en vir ons die voorbeeld kom stel het nie sou ons dit seker nooit gedoen het oorwinning begin by die betaling van die sondeoffer wat my skuld verwyd terwyl ons gepraat het in die vorige sessie oor skuld en my verlede ervaar mens die heeltyd dat dit die een ding is wat vashou en terugtrek. Want terwyl ons vorentoe hardloop en die hindernisse sien en die doringbosse sien, is hierdie skuld en die verlede van agteraf besig om ons vas te hak en terug te trek. Maar deur die sondeoffer van Yeshua so, het hy ons skuld verwyder. Miskien met ek so sinnetjie van daardie deel weer herhaal. As Satan jou nog kan herinner en dinge laat skuldig voel in jou lewe, het jy nie ontslaag geraak van jou verlede en is dit nie verby en is dit nie skuld wat betaal is nie. Wanneer jy kan kom op die plek skoon gewas en voor Vader kan staan en sê ek het geen skuld meer nie. My skuld te skoon gewas. My skuld is afgehandel dis wanneer ons die oorwinning begin behaal en dit kan net kom deur die bloed van Yeshua ons meester. 2 Korintiërs 5 vers 21 Want hy wat geen sonde geken het nie het homself in jou plek as sondeoffer gemaak sodat ons deur hom die onpartydige op regteid van God kan word. Hy het ons sondeoffer geword. Ek hoef nie meer enigiets anders te slag nie. Daar is nie meer enige nodigheid van 'n offer. Hy nee, wat my sonde offer is, het vir my hierdie pad oopgemaak. Maar terwyl ons besig is met die hindernis, hier's waar dit begin. Hierdie is jou inskrywingsvorm. Dis jou inskrywing en jou nommer in die reg om in die wedloop deel te neem. Die reg wat jy het om in die wedloop deel te neem is die sonderoffer van Yeshua. Dis jou nommer, dit staan op jou label. Jy het die reg om dit te doen. Gestempel. En ons het gesien dat die Sabbat ons stempel is, die nakoming van die wet en sy opdragte. Dis ons stempel. Want hy wat geen sonde geken het en tog het hy dit gedoen. Menier die hindernis wetloop jy bly. Beteken nou jy moet volgens die reëls hard. As jy deur die sondeoffer van Yeshua so toegelaat word. Jy het jou nommer gekry, jy het aangeteken, jy het weggespring. Kan jy nie doen wat jy wil nie. Nou neem jy deel aan hierdie wetloop volgens die reëls sienie so word jy gediskwalifiseer. Openbaring 12 vers 17 staan nog steeds uit. Dit praat oor die draak wat eglas dit die draak wat gespoeg het die draak wat die kind probeer doodmaak het. Die draak wat wat die heeltyd probeer het om verlossing te stop en dan die volgelinge van die koninkryk van God probeer doodmaak het. Luister mooi wat sê Openbaring 12 vers 17. Wie is hulle? Wie is die navolgers van die een wat ons verlosser is? Wie is hulle wat met ander woorde deel is aan die koninkryk van God? Openbaring 12:17 sê die draak was woedend vir die vrou en hy het gegaan om oorlog te voer teen haar en die wat oorgebly het van haar seun. Wie is hulle? Wie is die wat oorbly van sy seun? is jy by die, die opdragte van God nakom en die getuienis van Yeshua vashou. Dis hulle wat deel is van die koninkryk. Daar is geen niemand anders wat behoort aan die koninkryk van God as hy wat vashou aan die getuienis van Yeshua en die opdragte van God nakom. Dis die kriteria. Gehoorsaamheid aan die opdrag. Dis my reg om voort te hardloop in hierdie reis. Ek mag die nommer hê. Die bloed van Yesua het vir my gesterf. Maar as ek nie die reëls nakom nie, word ek gediskwalifiseer. Gehoorsaam. Dis wat hy van ons vra. Johannes 14 14:15. Onthou ons kyk na die stappe van hierdie reusies na oorwinning. Johannes 14 14:15. En as jy my liefhet, voer voortdurend my opdragte uit. Johan in Johannes 2:4, hy wat sê ek ken hom en hy sê opdragte uitvoer nie is se leunaar en die waarheid is nie in hom nie. Gehoorsaamheid is my bewys van my liefde. Jesus so antwoord hom die eerste van al die opdragte, hoor, luister en doen Israel, jou is ons God, jou is een. En jy moet Jehovah jou God lief hê van uit jou hele verstand, wil en emosie, van uit jou hele gees, van uit al jou begrip en verbeelding en van uit al jou krag, dis die eerste opdrag. Ek kan jou vandag waarborg, jy kan vir enige iemand gaan vra net wat jy wil. En vra vir hom, wat is die eerste opdrag of wat is die eerste liefde en hy sal vir jou sê Ja met eer jou die God lief hê met jou hele hart. Dis nie waar nie. Kom ons gaan kyk weer na die skrif. Die eerste opdrag is sy my Israel. Luister, hoor en doen, Israel. Die ware genoeie waar hy gaan. Hy is ons God, hy's net een. Dis die eerste gebod. En jy moet jou, jou God lief hê omdat hy jou God is, omdat hy die een is waar jy gehoorsaam aan is. Daarom moet jy hom lief met alles wat in jou is. Liefde is die manier waarop jy wys dat hy jou God is en daarom is dit die eerste dat hy jou God is en dat jy hom lief het. deur gehoorsaam te wees aan hom. Dis die eerste opdrag. Skus 12:31 en die tweede wat net soos hy is. Dis nie eien 2 nie, die tweede wat net soos hy is, is jy met jou naaste lief hê soos jouself. Daar's geen ander opdrag groter as hierdie. Kan jy sien dis nie een en twee nie. Hy sê daar's geen groter opdrag as hierdie. Dis een opdrag. Luister hoor en doen wat God sê. Wees lief vir hom met jou hele hart en vir jou naaste net soos jouself. Dis een opdrag. Die Bybel sê vir my, hoe kan jy sê jy het God lief en jou naaste haat? So as jy nie hierdie hele pakket het nie, voldoen jy nie aan die eerste liefde nie. Gehoorsaamheid. Die tweede stap, liefde. Liefde wat bewys word Deur my gehoorsaamheid. Klaasies 5:22 sê die vrugte van die gees is liefde, blydskap, vrede, geduld, sagtheid, ongie, goedheid, vertroue, nederigheid en selfbeheersing. Van maak hy hierdie stelling wat dan nie gelees word en ons moet nou klaar die vrugte gelees. Van maak hy hierdie stelling en sê teenoor sulke dinge is daar geen wet Sing hierdie is die volgende stap. Dis die vrug van die gees. En ek gaan weer sê, die appelboom oefen nie eers om appels te dra nie. Jy weet hy probeer baie hard en dan raai eers 'n paar lemoene en dan sê, "Indie is verkeerd." Dan probeer hy weer, dan kry hy perskes en dan probeer hy weer dan kry hy appels. Jy het so 'n boom gesien. Die kind van God ploeter nie rond want dra die vrugte van die gees as hy in sy gees reg is. Gehoorsaamheid, liefde, saam met die res van die vrugte van die gees is die stappe wat ek en jy neem tot oorwinning om deur hierdie barriers te breek. Hebreërs 11 vers 6 sê vir ons sonder vertroue kan geen mens ontevrede stel nie want hy wat nader aan God gebring word is dit verskuldig om te vertrou dat hy bestaan en die beloner is van die wat hom soek vertrou jy sien ons is besig met die stappe van oorwinning hierdie dinge moet vasgemaak word in jou lewe om die oorwinning te kan behou vertroue gehoorsaamheid liefde die vrug van die gees vertroue het ons hierdie stappe loop ons in hierdie weë is dit die manier waarop ek en jy probeer of doen ons dit uit ons eie krag spreuke 19 vers 23 sê vir ons respekvolle vrees vir Jehova lei tot lewe Ek ek is eerlik. Hierdie boeregees van my spring op as ek hoor hoe sommige mense van die Skepper lewende God praat. Hoe sekere gemeentes en kerke dink dat hulle met hom kan omgaan soos een of ander pel of 'n ding. Die Bybel praat van hierdie o, hierdie respektvolle vrees. Dit bly vrees dit bly 'n besef van wie hy is. Dit bly 'n besef van waar hy is, wat hy is en wat hy kan doen. Dit bly 'n besef. Wanneer jy respekvolle vrees vir hom te hê, beteken ek ken my plek. En as ons nie weet wie hy is nie, en as ons dink ons kan arrogant raak oor die skepperlewende God wat ons geskep het, moet dink ons gaan ons die stryd oorwin. Respekvolle vrees is een van die stappe om die oorwinning te behaal. Hebreërs 12:28 Omdat ons daarom die koninkryk ontvang het wat onskudbaar is, <coughs> sal ons onverdiende guns ontvang, waardeur ons God sal dien en tevrede stel in respekvolle vrees en in aanbidding. Nou die woord aanbidding beteken om te prostraite om te lê voor hom. Dit beteken om op jou aangesig voor hom te lê. Dit beteken om jou plek in te neem waar jy in afhanklikheid, totaal afhanklikheid van hom is. Dit beteken om jou plek in te neem, nie na mense te kyk nie, na Vader alleen. Aanbidding is die volgende in hierdie stappe van ons om hierdie hindernisse en dorings en water te oorkom gekef 3 vers 11. En wanneer al hierdie dinge dan vernietig word, is dit nie reg vir julle om julle lewenswyse afgesonder en in aanbidding tot God te wees nie. Kan jy sien aanbidding gaan elke keer saam. Ons gaan 'n spesiale tyd spandeer aan die woord afgesonder. Maandagooggend. Kan ons so spesiale tyd spandeer in lering? van daardie woord, want die afgesonderdheid van die kind van God is wat jou onderskei of jy deur hierdie hindernisse gaan kom of nie. En of jy hierdie wetloop gaan kan voltooi. Meer as enige ander is die afgesonderdheid, die een wat ons gaan deurdra of nie. Dis die een wat jou of vulnerable gaan stel om afgebreek te word en te sag om oor te kom, of dit gaan die een wees wat jou sal afsonder van ander, wat jou sal afskei waar jy uitgesonder kan word, waar jy gaan voorloop om te kan sien jy kan die oorwinning behaal. Ons sonder afgesonderdheid is dit niemand. 1 Timoteus 6:6 ons voort deel uit die aanbidding van God is groot en dit wat nodig is want ons het genoeg. Aanbidding so 'n vaste deel van dit wat Vader vir ons wil gee. Kom ons kyk Titus 2:12 en dit lei ons om boosheid en wêreldse begeertes te verwerp en in reinheid, onpartydige opregtheid en in die aanbidding van God in hierdie wêreld te leef. Hy wil net nie wegkom van aanbidding. Elke keer wanneer hy die volgende stappe vir ons gee vir die laaste 3-4 dan praat hy oor aanbidding. Saam met dit En aanbidding is daardie afsondering wat net jy en Vader kan hê met mekaar om saam met ander te sing en saam met ander te hoofsyp. Is nie die aanbidding wat jy alleen teenoor Vader kan hê nie, want hier is dit by mense. Daardie aanbiddings is alleen met hom. Hoeveel tyd spandeer jy alleen in aanbidding? Ons sien nou dat ons onpartydige opregtig en reinheid die volgende stappe is waardeur ons hierdie oorwinning kan behaal 1 Kor 1:13 bind daarom die heupe vas van julle verstand vas wees volkome waaksaam as daar nou een ding is wat jy moet doen as jy met resies as jy hart kloop is dit moet besop dat jy nie aan die slaap raak in jou gees nie in jou wese nie Mense langafstande hardloop, dan is dit baie maklik om in 'n hipnose te raak. En dit is nogal werklik so. Dan word dit net stappie vir stappie en stappie vir stappie en jy's nie waaksaam en wakker nie. En dit is baie maklik om oor 'n hindernis of 'n klip te struikel. Bly waaksaam in hierdie reisies en verwag die onverdiende guns wat jy deel word by die openbaring van Yeshua die gesalfte en luister nou mooi soos gehoorsame kinders ons is alweer by die stappe moenie weer deel kry aan julle vorige begeertes wat jy sonder kennis begeer het nie moenie terugval na die verlede nie soos gehoorsame kinders jy moet verby die verlede wees jy moet verby skuldgevoelens wees kan nie daarin gaan staan en vasval nie. Jy moet nie weer deel kry aan julle vorige begeertes. Maar wees afgesonderdes in al julle lewenswyse, soos wat Hy wat julle geroep het, afgesonderd is. Omdat daar geskrywe is: "Wees afgesonder soos Ek afgesonder" Die volgende een van ons bese is afgesonderdheid. En dis oor hierdie spesifieke punt wat ons weer maandagooggend gaan bespreek. 1 Korintiërs 1:17 sê vir ons: As jy op hom op as Vader beroep, as jy sê hy is jou Vader, as jy sê ek is kind van God, wat onpartydig oordeel Hy maak nie saak of jy sê jy's kind van God en of waar jy vandaan kom en wie jy is en wat jy is nie. Hy onpartydige oordeel volgens elke een se dade. Hierdie stappe is nie 'n klomp teologiese feite. Hierdie stappe is nie 'n klomp geestelike woorde. Hierdie stappe is dade. Dis hoe jy moet leef. dis wie en wat jy moet wees Ons word geoordeel deur ons dade. Leef dan in respekvolle vrees. O jy moet weet wie jou God is. Want jy moet weet wat hom toekom. Jy moet weet dat jy nie op enige manier met hom kan hanteer nie. Hy is die skepper lewende God. Omdat jy weet dat jy nie deur verganklike dinge silwer of goud losgekoop is uit jou lewe dade. Nou maak ek 'n vergelyking vir ons en sê God gaan jou oordeel volgens jou dade. En dan vergelyk hy dit met ons lewe dade van die verlede wat 14 neel deur die Vaders oorgedra is. Oor dit was 'n mooi godsdiens, oor dit het, het reg gelyk, oor dit het, het wonderlik gelyk, maar die tradisie van die godsdiens wat hier die Vader se oorgedra het, lyk vir my na leë dade, want daar is nie die werke van hierdie stappe waar deur ons die oorwinning kan behaal in die hindernisse kan oorkom. Maar deur die kosbare bloed van die Lam sê vers 19, waarin geen gebrek of vlek is nie, wat die gesalfde een Verstaan jy dat 1 Johannes 2:6 sê ons moet leef soos hy geleef het? En verstaan jy die woord sê hy sonder vlek of gebrek? Hierdie stappe wat Vader vir ons gewys het, hoe jy jouself moet voorberei om hierdie hindernis wetloop klaar te maak, om die oorwinning te kan behaal waarin ons op pad is? is iets wat ons elke dag eintlik moet deurgaan om seker te maak ons mis geen deel daarvan nie om seker te maak daar is geen plek daarin waarin Satan hou vas kan kry hierdie stap wat ons gedoen het vanaand in korte lesing is ons settend belangrik vir ons om te kan voortgaan en te kan link met dit wat verby daar is nie een van die stappe en hindernisse en doringtakke en die modder wat ons genoem het in die dinge wat ons moet aflê in die vorige lesings waarvoor jy nie hierdie stappe nodig het om tot oorwinning te kom. Die vergifnis van Jesus so aan leen deur sy bloed kan elkeen van ons dit doen. En ek vra vir jou om in hierdie reeks by ons te bly tot en met nommer 17. En maar tot ewigheid in jou liefde. Ons gaan môre gesels oor studentevolgelingskap, die ou woord disippelskap wat 'n Latynse woord is. Om 'n studentevolgeling te wees behels ook die doop. En ek sal dit vir jou mooi wys in die skrif. So wat ons gaan doen is ons gaan gesels daaroor die studentevolgelingskap met sy gevolg of met dit wat saam met hom gaan die doop. Dan bepaal jy en dan kyk ons wat Vader doen. Môreoggend het ons nie 'n bespreking. Ons het 'n begrafnis. Miskien sal jy môreoggend verstaan. Môre aand gesels ons na die volgende stap na die doop. Die beheer van die Gees. Waarsonder die doop vir meeste mense niks beteken. Maandagoggend gesels ons oor afgesonderdheid en ons maak klaar met oorwinning. Maandag. Hoe ver het jy gestap? Hoe ver is jy op hierdie hindernis? Wek, hoe veel hindernisse kon jy oorkom? Watter van hierdie hindernisse steek nog daar vas? Dis nou tyd vir ons om weer terug te kyk na daardie hindernisse en vorentoe te kyk na dit wat gekom. Miskien gaan ons môreoggend net gou so vinnig terugblik hê van die dinge wat ons genoem het as hindernisse sodat ons kan kyk waar staan ons want hierdie wetlopes te belangrik want as ons hom nie voltooi nie kry ons geen oorwinning. Net wanneer jy oorwinning behaal ontvang jy die belofte land. En sy beloftes mense is dit iets wat die kind van God wat in die gees is veronderstel is om bly te maak, te laat jubel en te laat juig want ons sien die oorwinning kom harse inderdaad nog te veel is van die doringbosse staan in pad. Met ons begin besluit gaan ons die stappe volg vry te word sodat ons die oorwinning kan behaal. Kom ons begin saam. vaders slegs as ons gehoorsaam is slegs wanneer ons u liefde so voel en smaak rondom ons lewe die vrug van gees uit ons lewe laat loop respekvolle vrees het vir u die magtige god slegs wanneer hierdie dinge deel word van ons lewe en ons ons lewe afsond om in reinheid onpartydig op regteid te kan leef dan alleen sal ons hierdie oorwinning kan behaal o vader ons smag ons smag na daardie oorwinning ons smag na die wete wat elkeen van ons kan ervaar ek het in vol oorwin ek het die hindernisse oorkom ek is by my vader dis wat ons nas streef vader dis wat ons wil dankie vir u oorwinning in die naam van Yesu amen Shalom aan elkeen van u en dankie dat u na hierdie video geluister het ons vertrou dat Vader jou daardeur seën Al hierdie boodskappe is beskikbaar, sowel as 'n lewendige uitsending hier op YouTube en ons vra julle om op die subscribe knoppie te druk, sowel as die klokkie daar langs aan sodat jy in kennis gestel gaan word van enige nuwe boodskappe. Mag Vader sy guns oor jou wys en jou seën. Shalom.